Goedemorgen, vandaag is vrijdag die 7 januari. Ik moet het sê, gister het ek blijkbaar gesê, februari. Nou wel, ek is ou het man die toekomst leef, vergewe my ma, die van julle wat het ken. Ek weet as klop van julle wat het nie achtergekom het nie, maar as een paar van julle wat het vir my gesê. Nou ja, ek sien julle let op in die klas. Ek sê weer, vandag is die 7 januari, die beste dag in jou lewe, prys die Here daarvoor, ons lewe. Daar is nog een rede dat ons lewe. Nou ja, vandag gaan ek met jou iets praat. Dit is dan baie interessant hoe die lewe werk. Gister het ek een lekker dag gehad. Gister het ek een oproep gehad of ek het een gesprek gehad op Messenger met een vriend in Amerika. Ek het om laas in 1973 laas gesien toe baie van julle nog nie eens gebore was nie. Hy was saam met my in die laerskool. Sy pa was een springbok en hy het ons afgerig en sy pa is oorlede. Groot impak op my lewe gemaakt. En ek het met Christian Becker in Amerika gepraat. Ek weet nie eens met jou lyk hy nie, maar ek weet hy is daar. En hy volg my, hy en sy dochter. Hy sê elke oggend vroeg, dan drink hy een kopje koffie, dan kyk hy na my. Kan jy dit glo? Na 40, 50 jaar sit hy op sy stoep en dan luister hy na my. Wel, ek sal so bly wees as daar nog een paar ander ouds ook luister, maar dit is vir my groot voorreg. Gister het 'n ander persoon my besoek. Gister, dit is waar ek vandag wil praat. Gister het ek het seep bestel. Ek werk met golfstokke, ek verkoop golfstokke. Die van julle wat die golfstok het nie, maak een draai by my, ene van een stadium. En die persoon kom laai seep af. Sy naam is Freddy. Wat een wonderlijke man. Freddy kom laai seep af. Ek koop sulke groot 25 liter seep en ons gebruik het. Hierdie skorrelgoed was seep, ons was die krips, ons was die stokke mooi skoon. Jy weet, ons kliënte moet die skoonste stokke het. En ek sê toe vir hom, sit dit daar neer, ek sal jou oorbetaal, en ek gebruik die volgende woord, ek sal jou betaal, want jy is a beneficiary, en hy kyk so vir my, hy sê, oh, I'm so glad that I'm a beneficiary, that is a wonderful word, en het struik my, beneficiary, wat beteken dit, hy is a beneficiary op my bank, met ander woorde, ek gaan net na my bank toe, ek druk een knop, en daar kom sy naam Freddy, en ek betaal sy seep, beneficiary, en het gryp my. Die woord beneficiary die slaan my om te dink, dit beteken hy is een begunstigde. Begunstigde. En het slaan my, dat ek en jy is begunstigde. Nou, dink een bietjie mooi, het jy al ook hierdie briewe ontvang, dan sê hulle, daar is iemand, of een e-pos ontvang, daar is iemand oorlede, wat daar in Afrika of in Europa is, en hulle het jou opgesoek. En jy is so speciaal, dat jy een begunstigde is. En hierdie ou was sy hele erfporsie in jou bemaak. Ek dink jy slik een paar winde en jy haal asem en jy sê vir jyself, kan dit waar wees? En die volgende oomblikke, dan weet jy, dit is een scam. Dit is een of ander schema. Die oomblikke sal jou gehak het, dan sê hulle vir jou, nee, jy moet nou dit in betaal, jy moet nou dit in betaal, ons wacht vir die fondse. En solank jy betaal, solank gaan hulle met jou aan. So dit is een klomp leens. Maar ek wil vir jou iets anders sê. Dink een bietjie mooi, as jy nou rarig enige brief krijg, van die rijkste man in die hele wereld, dat jy die begunstigde is van die rijkste man in die hele wereld, of vrou, of wie ook al. Jy is daai boedel en jou naam is geskryf, en die prokureurs kontak jou, daar wie kom sit hier, hierdie ou het het goed gedink om sy erfenis, sy erflating aan jou te bemaak. Jy kry een huis by die see, daar by Clifton en een bosveld plaas, en jong, jy kry dit en hierdie klomp gelde, wow, ek dink vir 2 dae sal jy heeltemal het verloor. Man, jy gaan jou ou vrotkar verkoop en jy gaan nieuwe karre koop en nieuwe huis hê. Dit is baie beter as om die beste lotto in die wereld te wen, as jy van die rijkste persoon in die hele wereld een erfgenaam gewees het. Ergens moes jy iets gedoen het, want die persoon, en ek sit vanmorgen daar en dink, hoekom sal jy erfgenaam wees? En jy wil net iemand jou begunstig te maak, omdat hy goed vir jou is. Nou, ek het 'n bietjie gaan kyk na die woord beneficiary. A person who derives advantage from something, especially a trust, will or life insurance policy. Maar ek het gedink, dat is iets beter as dit. En ek het geskryf, wanneer jy een erfenis kry, is dit eintlik verniet, want jy betaal nie daarvoor nie. Wanneer jy een erfenis kry, is dit eintlik onverdiend. Is 'n ander persoon wat iets goed doen van jou af, is dit nie? Om in die ander persoon glo en dit aan jou bemaak en jou benoem. Omdat die ander persoon dit goed dink om jou met sy nalatingskap te vertrou. Is dit nie wonderlik nie? Goeie gedagtes het en bly wees dat jy om met al sy harde legacy werke
dit zal kan geniet. Ek en jy is so iets. Man, misschien het jy nie ryk pa gehad nie. Misschien was jouw vader of jouw moeder oud, of hulle was niet rijk geweest nie. Hulle het jou misschien nie baie geldjies gelos nie. Ek onthou die dag toe my ouders die nalatingskap vir my gelos het. Ek wou dit nie eens vat nie. Want hulle lewe was groter nalatingskap as hulle geldjies. Dit was vir my hartseer. Dit was vir my baie hartseer. Ek kon nie daai geld spandeer nie. Dit was vir my, hulle het so hard gewerk en hulle het my benoem op daai naam. Hoe bevoorreg is ek nie om op Van en Silie Spiese sy nalatingskap te kan kom nie. Maak het iets anders wat ek jou wil sê. Hoor 'n bietjie. Galasiërs 4 vers 7 sê, daarom is jy nou nie meer dienskneg nie, maar jy is kind. En as jy kind is, is jy erfgenaam van God deur Christus. Die rykste. Hy wat alles besit. Hy het goed gedink om vir jou en vir my erfgenaam te maak. Kan jy glo? As ek en jy hierdie aarde los, as ek en jy doodgaan, dan gaan ons staan na hom toe, hoofkantoor toe. Dan word ons erfgenaam, mede erfgename. Ek bedoel strate van goud. Kan jy dink hoe ryk moet jy wees? Want jou papa het alles, die son, die maan, die sterre, al die goud, al die diamante, alles behoort aan hom. Skatryk. Net omdat jy kind van God is. Sjoe. Onverdiend. Sondaar, maar toch Jesus Christus kom van die sonde, vat het weg, zodat ek en jy erfgenaam kan word. Dit maak nie sin nie, my vriend. Godse genade maak nie sin nie, maar het is so. Dit is ook om het so wonderlik gaan wees in die hemel, want ek en jy gaan daar bo staan en God gaan sê, kom na my toe, my kind. Ek is vuil sondaar, nie omdat jy so goed is nie, is omdat Jesus' bloed jou skoon gewas het. Sjoe, vriende, ek het nie beter om vir jou te sê as dit nie. As jy dit nie vat nie, as jy nie die erfgenaam vat nie, dink 'n bietjie mooi, as daar 'n erfporsie vir jou is en jy wil nie dit nie teken nie. Ek wil niks verder sê nie. Ek wil net vir jou sê, jy is kind van God. Daar is 'n prys vir jou betaal. Vat dit. Hoe vat jy dit? Die Bybel sê, almal wat Jesus aanneem, het hy mag gegee om kind van God genoem te wees. Nou, hoe word ek 'n kind van God? Jy bely met jou mond, jy glo met jou hart. Romeine 10 vers 9. Daarom wil ek vanmôre net weer eens sê, dankie Here, dat ek kind van God kan wees. I'm not a slave of fear. I'm a child of God. Wil jy vanmôre saam met my bid? Miskien besef jy dit, die kind van God. As jy in Jesus glo, is jy kind van God. Jou naam is geskryf in die boek van die lewe. Jy is mede-erfgenaam. Die Bybel sê dit, ek glo dit. Skatryk. Ek wil bid vir jou, Here. Ek bid vir iemand vandag. Here, vandag wil ek ook bid dat iemand saam met my bid. Dankie dat ek 'n kind van God kan wees. Dankie dat ek mede erfgenaam kan wees. Dankie dat 'n papa my so lief gehad het, dat hy sy seun gestuur het om te kom sterf, sodat ek in hom kan glo, dat ek vir ewig kan lewe en 'n kind van God genoem kan word. Dankie daarvoor. In Jesus se naam. Amen en amen. Nou ja, dis hoekom ek vir jou sê, jou beste lê voor. Vrydag, die 7de. Miskien sal jy hierdie preek nooit vergeet nie. Totsiens, geniet die naweek.